Dag sê boere. Ons praat vandag oor 'n baie belangrike onderwerp, knopvelsiekte. Saam met my Dr. Beate Teichmann, sy is 'n viroloog. Beate, knopvelsiekte. Jy werk al jare daarmee. Vertel ons daarvan. Ja, knopvelsiekte is 'n siekte wat veral beeste affekteer, jou melkbeeste en jou vleisbeeste, en dit word deur insekte oorgedra. En daar het jy veral jou bloedsuiende bytvliee soos die Stomoxys species, maar ook jou muskiete, maar veral belangrik raak is die bosluise, want daar kan die virus baie langer oorleef, veral deur kouer periodes. En ons kry deur hulle dalk uitbreke in die winter wat 'n uitsondering is. Jy's reg. Beate, wat sien ons met knopvelsiekte? Die eerste verskynsel is maar die knoppe reg op die hele vel van die dier. Dit kan van klein knoppe tot groot knoppe wees, maar dan verskyn die dier ook hoë koorsreaksie wat tot melkverlies kan lei. Hulle begin uitskeisels uit die mond en uit die neus te kry. So dit is alles ook bronne van infeksie tussen die diere in 'n kudde. En dan kan hulle ook aborsies in die kudde kry vanweë die temperatuur. Heeltemal reg. Heeltemal reg. Wat belangrik is net om vir die boere te sê, dat dis ook 'n aangeebare siekte hierdie. As hierdie knopvel uitbreek, neem die diere een kant toe dat hulle nie ander diere kan aansteek nie en veral nie dat hulle vervoer word, want hulle gaan dit nog verder versprei. Baie belangrik. Nou sê vir my, voorkoming en beheer. So virussiektes kan jy slegs met 'n enting voorkom. So antibiotika werk glad nie, maar jy kan wel met antibiotika jou sekondêre infeksies behandel, soos jou respiratoriese infeksies, maar dit is die beste om te ent teen knopveldsiekte. So jy moet vroegtydig ent om jou kudde en jou diere te beskerm met een enkele dosis van knopveldsiekte entstof. Beata, nou is daar baie goeie nuus. Design Biologics het 'n nuwe entstof wat nou op die mark is. Dit is reg, Fafa. Ons stel graag bekend die entstof Bovipox. Ons is baie trots by Design Biologics om die entstof aan julle bekend te stel. Dit is 'n lewendige entstof wat eenmalig toegedien word om jou hele kudde te beskerm teen hierdie vreeslike siekte. Baie dankie vir hierdie goeie nuus. Boere, kyk mooi na julle diere. Praat met julle veeartse oor hierdie siekte. Lekker boer.